Jakobus 5 vers 14 en 15 sê: Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Om iemand te salf met olie wanneer hy siek is, is reg. 'n Mens moet net besef, dis nie die olie wat iemand genees nie. Dis die gebed van die geloof. Die olie is 'n simbool van die Heilige Gees. In Bybelse dae was olie gebruik om konings en priesters te salf. En sodoende was hulle afgesonder vir 'n spesifieke taak. Elke Christen wat die Here dien, is ook afgesonder. Hulle is gevul met die Heilige Gees. En dis die Heilige Gees wat 'n mens gesond maak. Die kind van God ken die Heilige Gees. En elkeen van sy kinders wat genesing wil hê, moet erken dat die Heilige Gees reg het op sy liggaam. Vir jou liggaam is die Heilige Gees se tempel. En hy gebruik dit soos hy dit wil gebruik. Jou liggaam is vir hom belangrik. Daarom is genesing ook vir hom belangrik. As jy siek is, vra die ouderlinge om jou te salf met olie en vir jou te bid. Hemelse Vader, ek bid vandag vir elke persoon wat siek is. Dankie vir die Heilige Gees wat in die kinders woon. Ek bid, Here, dat die krag van die Heilige Gees vaardig sal wees in mense se liggame op hierdie oomblik. Laat die krag van God elke liggaam bestryk, buite en binne, in Jesus naam. Ons glo, Here, ons vertrou U vir genesing. En ons sê dankie vir U bereidwilligheid om te genees. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, ons redder en geneesheer. Amen.